Hallo julle, Noreyn hier van Stukken Dinge. In hierdie video gaan ek vir julle wys hoe om die patroon op te trek vir 'n naadrol. Dit is die ding wat jy binne in jou naade insit, sê nou maar voor by die borsgedeelte waar jy ronde naade het. Jy het iets nodig om daar in te druk wanneer jy daai naade wil pres. Goed, hier het ek nou al klaar begin om my patroon te trek. Dis 22 by 30 cm. Merk vir jou die middel van daai 22 is mos nou natuurlik jou 11 cm. En van daai 11 cm af maak jy 2 cm merkie daai kant toe en 2 cm hierdie kant toe. Nou soek ons die middel van ons 30 cm, so meet 15 cm af en maak 'n merkie daai kant en hierdie kant. Nou soek ons weer hierdie kant hieronder. 'N merkie van daar van jou 30 cm lyn af, 8 cm af en hier van hierdie lyn af 8 cm op. Nou vat ons ons curve ruler. So ons moet nou kyk watter merk sit ons op hierdie onderste 8 cm merkie en watter een kom daar bo by daai middelmerkie daar. Want dan gaan ons presies dieselfde op die ander kant doen. 30 hieronder, ek gaan net 'n kolletjie maak op 30, ek haal dit weer later af. En dan maak ek vir my kolletjie presies waar hy daar kom. So nou draai ek vir hom om, dan sit ek hom nou weer hierdie kant. 30 daar, en daai kolletjie daar. Wanneer ek hom nou trek, dan gaan dit nou presies dieselfde wees, so my merkies is reg, want hulle kom reg oor mekaar. En daar is my patroontjie. So nou gaan ek net hierdie eier uitknip wat ek hierso ingetrek het. Ek gaan nou sny 2. Maak seker dat dit 100% katoenlap is. Dit is nou 2 dele. Ons sit die 2 regte kante op mekaar. Julle moet dit nou maar gou-gou gaan pin dat hy mooi vas is. Hierdie onderste deel wat so reguit is, gaan nou oop bly. Goed, nou gaan ek hom omdop. Okay, julle, nou gaan julle vir hom so op die skoot moet vasdruk, hoor. Sit jou naald binnekant in, laat die knoopie van jou garing aan die binnekant sit. Lok hom maar net gauw met een steekje as jy bang is hy gaan deurkom. Dan reg oor waar hy nou uitgekom het, sit jy hom nou weer aan die binnenkant op die ander kant in. En dan sit jy hom net so klein eentjie verder weer deur hierdie kant.